Patvol, maar bang om die volgende stap te vat? Hallo almal, ek is Karna en ek het die volgende stap gevat deur 'n digitale program te koop wat my help om my aanlyn besigheid te launch. Ek werk elke dag van 7 tot 5 terwyl ek nog studeer. So my visie half met die program is ek wil meer vryheid hê. Ek wil 'n beter inkomste verdien omrede dit vir my voel ek kom nie 'n maand deur nie. Ek wil groei en myself so opbou dat ek nie weer eendag in so 'n situasie hoef te sit nie. Nie net dit nie, maar ek wil jou ook help. Ek wil vir jou die geleentheid aanbied. Ek gaan eerlik wees, ek is bang. Ek is bang om te fail. Ek is bang dat dit dalk nie gaan uitdraai soos wat dit moet nie. Omrede die vir my al klaar so groot stap was, net om vir myself te sê, hoorie Karna, vat 'n kans en doen dit. Maar hier sit ek nou en ek is reg om hierdie stap vir stap te vat. Ek is baie dankbaar vir die geleentheid en ek is ongelooflik opgewonde vir wat voor lê. So as jy ook so voel, gatvol en net oor dit, asseblief stap hierdie pad saam met my, dan hou ek jou op hoogte en ek vertel jou meer.